Daarom word my en jou waarde nie bepaal deur meriete nie. Ek word nie gemeet aan enige mens se lewe nie. Ek is ook nie die maatstaf van enigiemand anders se lewe nie. Maar ons word alleen deur God se Vaderhart opgeneem in sy onvoorwaardelike liefde. Om goeie dinge te doen bly natuurlik goed. Maar dit is al. Dit bly ditte en datte waaroor God self sal regspreek. Die evangelie is egter dit. God sal daaroor regspreek, maar soos 'n goeie vader wat sy kind op die regte pad kom wys. Dan is ons goeie mense wat nie ons bestaanssekerheid of ons waarde of ons aanvaarding in ons goeie dade vind nie, maar net in die liefdevolle arms van ons Vader. Dit is 'n liefde wat daarom ook aan ander wat ons paaie kruis waarde gee, omdat hulle net soos ek ook hulle waarde slegs vind in die kragveld van God se liefde.